Goedemiddag. Ik wil graag voor u vertellen van Rivier Sonder End. Ik is geboren hier, 21ste van die derde maand, 1953. Nou weet u hoe oud is ik. So ek is hier geboren, my oma was een voetvrouw. Sy het meeste van die kinders het sy gevang hier. En ek was een van hulle, of sal ek sê, die nege wat my ma gehad het, het sy gevang. En ek het groot geword in Rivier Sonder End. Mooi daar, nie mooi daar nie, lekker daar, nie altyd lekker daar nie, maar dit was goed gewees. Die gewoonte in Rivier Sonder End was, ons het die water uit die kraan het getap nie. Ons het gaan water haal by die dam. En die dam was nie baie ver van ons huis af nie. Maar vir my was het baie moeilik om water te dra, want ek het nie daarvan gehou nie. In elk geval as ek by huis gekom het, dan was die water in die helfte waar hy moes gewees het. So die lewe in Rivier Sonder End was kleiere, die strate, en ons het ons geniet om te speel in die water en die goed wat ons waar jy die blikkies in die rond sit en dan die bol en die type goed is en dan moet jy nou om hard loop en het achter die persoon sit. So die was in my kinderdae was baie lekker geweest. Ons was vry om te speel. Ek het die groot geword waar jy goed is gehoor het soos verkrachting. Ons het eens geweet wat het is nie. So ons het eintlik mats baie lekker gelewe. Goed gelewe sal ek sê. En mense wat beklei en lelike goed aan mense doen nie. So die was vir ons nogal, en nou in die tyd wat ons kinders groot maak, het ek vir hulle ook die goed is die goed geleer. Rivier Sonder End was een baie kleiner dorpie as wat hy nou was. Hy was pikdonker, soos een pikdonker. En kersen moes jy altyd voor die tyd gaan koop het. Met jou vierhoutjies en jou kersen moes jy altyd voor die tyd gaan koop het, want as het donker word, dan kan jy glad nie buiten kan sien. So donker was Rivier Sonder End gewees. En ons ouders het ons baie half bang gepraat van jy moet die tyd in die huis wees, want die geeste loop. Die spooke loop, en ek wou altyd geweet het hoe lyk een spook, maar hulle het jou nooit eindelijk vertel hoe lyk een spookie. En so het ons wel nou groot geraak en so, en dan het hulle altyd vir ons gesê, onthou wanneer jy laat huis toe kom, dan moet jy jou omdraai na die spook toe, en dan kom jy in. En dit het my al klaar bang gemaakt, dus hoekom ek nooit in die donker geloop het, want ek was klaar bang daarvoor. En ek het in die huis groot geword waar die houtstoof altyd gebrand het. Daar was altyd water op. Ons het hout gaan haal in die bos en ons het houtvuur gemaakt en my ma het kos gekook. Sy het alle jare het sy in die hotel hier in die dorp gewerk en dan het ons maar gesorg, want as sy kom het ons gesorg dat sy koffie gedrink het. So ek was voor my, was al vier kinders al reeds gebore en na my toe is ons vier van my af, was ons nou vier kinders. So ons was een tamelijke klompie kinders in die huis gewees en my pa is baie vroeg dood. Ek was 5 jaar oud, so ek onthou nie en ek veel van hom. Al wat ek kan onthou is dat ons baie na die lagoon toe gegaan het, waar ons uitgekamp het en dan het my pa alles saamgevat, van een matras tot een mat of tapijt wat hy gehad het, hoenders, hy het
potte en panne, ons het van alles gevat kom berse, of jy die, of jy nou net reen, want soms dan het dit ons gereend in die, so, in die december maande, en dan het ons naar die lagoon toe gegaan, en dan het ons daar, vir 2 of 3 aande het ons daar gegaan, en geswem en geëet, en wat, dit was baie lekker daar, daar het dit gewees. Ons was baie vry, niks het met ons gebeur nie. Ons ouers was baie streng, baie streng. En ek het ook nou die strengheid in my. Ek sê sommer van my kinders, en my kleinkinders, en my een agterkleint, ek sê sommer vir hulle, julle mors nie kos in die huis nie. Julle mors ook nie water in die huis nie. Want dit was vir ons geleer, as jy geëet het, en jy wil nog 'n bietjie het, dan sal my ma vir jou gegee het nog 'n bietjie kos. Maar kos mors, ek haat dit. Ek kan dit nie hanteer as kinders kos mors nie, of groot mense mors kos nie. En die ander ding, ek hou nie van mense moet honde mishandel nie. Ek is baie lief vir hond, baie lief vir katte. En ons het ook, my oma het mos nou kinders, sy was mos nou 'n voetvrou gewees. En dan het my oupa altyd vir haar gesê, ga na die mense toe daar waar die baba nou gebore gaan word, hulle het mos nou gelaat weet, sê dit vir die man daar, hy moet net my halfie brandewijn regel. En dan gaan my oupa, en dan gaan sê nou vir die persoon, die voetvrou sê, jy moet daar brandewijn regel. Dan, as sy daar kom, dan staan hy maar daar. En so het sy nou horde van kinders hier gevang. Horde van kinders. En die ander ding wat my altyd, ek dink altyd daar aan, hoekom het hulle dit gedoen in die tyd? As jy gesterf het, dan het jy daar in die huis gelê, die lijk het in die huis gelê, en dan het die persoon, die ma of die pa wat dood is, en al die families het rondom die lijk gesit, die hele nacht, tot die oggend toe. En dan het hulle die lijk na die begraafplaas toe gevat, en daar was een gebouw waar die lijk daarna toe gegaan het, en dan, ek weet nou nie hoeveel daar daarna, dan was die persoon nou begrawe. Nou, sulke goed is gebeur, moes nie nou nie. Is moes nou alles, is moes nou modern en anniste en so aan. En die ander ding wat ek wil sê is, jy kon nie naalwerk gedoen het op 'n Sondag nie. Jy kon nie jou haar gewas het en ingedraai het nie. Jy mag nie jou skoene voor die bed neergesit het nie, jy moet hom onder die bed insit, of jy moet hom in die kas insit. Nou vraag van my aunties nou, hoekom? Sy sê, wil jy nou vraag die hee, die spook moet nou in jou skoene inklim, en dan beweeg hy uit by die deur, en so gaan jy saam met hom. En ons was so bang, soms dan het my sisters my skoene onder die bed uitgehaal, dan sit hulle daar neer, en nou raak ek nie aan in die nacht wakker, en nou sien ek, hier is my skoene, maar nou wil ek my so toilet toe gaan, nou dink ek, oké, gaan ek nou aantrek, dan gaan ek gauw toilet toe, dan kom ek terug, dan sit ek het nou weer in. En dan is het hulle wat het gedoen het, dan haal hulle dit uit, en dan sit hulle dit so, dan sê my auntie, het jy gesien hoe skoene het gestaan vir die spook om in te klip? Toe sê ek, maar dis die ekkie nie. So sikke goed is, ons kinders doen nie meer, daar is vir hulle iets nie, is hulle sê altyd, dis altyd so goed is, en ek het vandag, het ek nou my haare gewas, en ek het dit nou ingedraai. Ek het die jare, in die tyd het ons moes hier, draaiers gehad, en sikke goed is nie, en
tangen en daai goed is nie. Ons moes net ons haar ingedraai het. En dan het my ma die, as die rouletjies uitgehaal, klein blauwe rouletjies uitgehaal. As het die groei, dan gaan het die groen toe en dan die oranje toe. En dan het sy ons haar gevleg. So ons het gevlegde haar school toe gedra. Gevlegde haar kerk toe, so na school toe. Waar even ons naartoe gaan het, ons het gevlegde haar gedra met linte. Ons het gemaakte kleren gedra. Hier was een vrouw in die dorp, een wit vrouw. Sy het ons kleren gemaakt. En ek was baie spesifiek op my rok wat ek wou gedra het. En sy het altyd vir my ma gesê, Lena, hierdie kind van jou, ek weet nie van hierdie kind van jou nie, maar sy is net die extra ene. Dan het ek vir haar gesê, as hulle een strik achter het, wil ek my strik langs die kant hee. As hulle een link hierin gereig het, dan wil ek hom op een ander plek gereig het. So, my sisters, wat ouder as ek, sê altyd, ek was baie difficult. Toe sê ek, ek dink ek was difficult. Ek het maar net gehou van wat ek van hou. En ek is nou nog so. Ek hou waarvan ek hou en. Ek hou nie enige van mense, moet vir my voorskrywe nie. Hulle kan goeie raad gee, maar hulle moet nie vir my voorskrywe nie. Want ek sê altyd vir hulle, is fijn, ek kan dink vir myself ook en so aan. My, ek wil graag vir jy vertel van my skoolloopbaan. Ek het, Mr. Peterson, hy lewe nou nog. Juffrou Annie lewe nou nog. Nou, ons het moes gesê, Mr. en Juffrou het ons moes gesê. Vandag is het moes nog meneer en Juffrou. So, hy lewe nog vandag. Hy is siek, maar hy is, hy kan nog praat en hy kan nog alles doen. Hy het van my school gehou en daar was daar een ander juffrou Sas, sy het op my school gehou. Die school was baie lekker te gewees. Ek is ons een pak gekry. Ek is eindelijk jammer dat hulle die pak uit die school het gehaal het, want dit was goed. Dit het vir ons die respect gegee vir die onderwijser, vir die juffrou, vir die principaal, want ons het nooit op school gehardloop nie. Ons het, as hy aangekom met die hoofd, dan het ons stilgestaan en vir hom laat voorbij gaan. En of jy nou vir hom 3 keer gegroet het, of jy nou vir hom 4 keer gegroet het, jy moet hom gegroet het. Die sel is soos in die gemeenskap ook. Jy moet mense van die revies en die hou van groet en hou van gesels en hou van skinner ook, somtijds is ons lekker, dat jy so'n beetje skinner van die ene en die ander ene, en dan, maar mooi skinner, ons kan skinner nie lelike goed is nie. En, so, dit was eintlik baie easy gewees om groot te geword het in Revies Onderend. En weet jy, ek het teruggegaan Kaap toe, ek het op een vroeg ouderdom, het ons in die Kaap gaan bly. Ons het nabij Stellenbosch gebly, en ek het getrouw, en toe ons nou, toe ek nou klaar maak met my werk, toe besluit ek, toe sê ek vir my man, ek weet jy is een Kapenaar, ek weet jy is gebore hier in Keizerivier, maar ek sê nou vir jou vandag, as jy saam met my gaan, bly in die platteland, in Revies Onderend. Hy sê vir my, ek hou nie van die plekie. Ek sê vir hom, ek gee jou my woord, jy gaan het so geniet in Revier, jy gaan alles geniet, jy gaan genoeg kan gesels, jy wat so lief is wil gesels, jy gaan genoeg kan gesels met mense. En hy het gesê, oké, kom ons gaan. En hy wil nie weggaan nie, van Revier af nie. Hy sê, die plek is, die mense is oor vriendelijkheid. Hulle geef jou plek, al ken hulle jou nie. En vandag kan jy nie vir iemand net een plek gee en te bly nie. Want jy weet nie wat dit by mense het is nie. So, Revies Onderend is een lekker plek. Ek bemoedig altyd mense as hulle sê, hulle wil, iewers op een platteland wil hulle bly. Die eerste ding wat ek vir hulle sê, kom by Revies Onderend toe. Koffie jou huis in Revies Onderend. Ek het vir my vriendin gesê, Jenny, ek sê, Jenny, koffie jou. Jy bly in die Kaap, jy werk in die hartjie van die Kaap. Ek het al gesien hoe lyk jy as jy saans huis toekom. Maar ek sê daar vir jou,
koop vir jou een huis in Riviersonder en terwijl het nog openbaar is. En jy sal nie spijt wees dat jy dit gaan doen nie, want hier trek ek en my man nou af. Ons bly lekker. Ek maak net my deur toe. En daar gaan ek winkels doen. En soms is dan vergeet ons die sleutel aan die deur. En as ons van die winkel af kom, dan sê ek vir hom, die sleutel hang nog altyd aan die deur. Dan sê, oh, is alright, is fijn. So, die veiligheid is nog daar. By hier is het nog. En om terug te gaan kaap, toe gaan nie vir my een lekker smaak in my mond het. Ek dink nie so nie. Alhoewel my kinders baie graag wil hê, ek moet terug kom kaap toe. Maar ek dink nie so nie. En, so die strate van Riviersonder, en my kinders het altyd gesê, jyne mama, jy soek alweer die straat, die stofstrate van Riviersonder. En toe sê ek, ja, die stofstrate het vir my baie beteken, toe ek as kind groot geword het, want ek het veilig groot geword, ek het lekker groot geword, dit was vir my aangenaam, en ek het die, dat jy goed is met my gebeur, wat ek nou, in een ding in sit nie, oeh, dat het met my gebeur toe ek een kind was, en dat het met my gebeur, ah, ek het baie, ons het baie lekker groot geword. Bietjie swaar, ons sal ek sê, middelklas was swaar, maar, daar was jy altyd, op die tafel nie, daar was jy altyd, om aan te trek nie, omdat my ma moes hy 9 kinders groot gemaakt het, maar sy het so, vrylik groot gemaakt en goed groot gemaakt, want sy was en het beskerm dier die gemeenskap. Die gemeenskap het daar beskerm. Die gemeenskap het soos anties en ooms, hulle het ietsie kon neerset en kom, kryf jou ietsie hier so om te eet en so aan. So, die gemeenskap was daar vir my ma en die gemeenskap was ook daar vir ons as kinders. Dit is ook om ons kan sê, ons het een goeie lewe gehad hier in Riviersonder. En nou dat ek in my 60e jarig is, ek gaan nou nie sê precies nie, maar lewe is ek baie gelukkig. Ek is, die kliniek is nabij, die hospitaal is nie so ver nie, as ek my so siek word en ek praat nou van die, en dan hulle is nie so ver, jy hoef nie so ver na toe te gaan nie. En as jy hier siek word, in die plek, dan wil allemaal wil een handje bysit. Die een wil jou huis kom skoonmaak, die een wil jou pas goed doen, die een wil, Gertie, ek sal sommer nou vir jou en jou man kos gee en sulke goedes, of vir die man sê, ek sal vir jou kos gee, want jou vrou moes nou nie. Met die type bond van liefde, vir mekaar, lief wees vir mekaar. En soos ek gesê het, jy moet baie, jy moet kan vergewe. Jy moet kan vergewe, en jy moet kan vergewe wat achter geleer het. Want goed wat achter is, hou jou baie achter vir die tyd van voor en toe. Dit hou jou baie achter, want jy dink aan die goed is wat nie lekker was nie, wat die nice was nie. So mense moet probeer om vooruit te kyk. Te kyk wat vir jou voorlee, en wat jy kan, as jy kan gryp aan iets wat vir jou kosbaar is, dan moet jy daarna gryp, en dan moet jy dit behou, en die hoe jy groot gemaakt is, jy moet nie daarvan vergeet. Soos ek vir jou gesê het, dat ek hou nie van kinders, ek hou nie van mense met kos mors nie. Ek hou nie van mense met water mors nie. Ek het alles in my huis, maar ek verkies nog, somtijds dan verkies ek die baiekie. Ons ken ons allemaal die baiekie. Dan word die baiekie dan, sê hulle vir my, maar jy het hulle bad, as ek nie, ek is al so gewoon die baiekie, ek bad my in die bad, maar die gewoonte is een goeie gewoonte. Wat daar was vir ons neergelee, goeie gewoonte. En so, die gewoonte was goeie goed vir ons gewees. Ons het dit, vir my het dit iets beteken. Ek het dit oorgedra aan my kinders. En sommige van hulle sal nog, die baiekie het ek gesien, dan gaan hulle in die baiekie, dan sal die een nog vir hom daarin was.
En dan zie ik, ik heb daarom niet te slecht afgekomen om mijn kennis daarmee groot te maken. So dat is wat ik in de revisie nu in aangeleerd heb, heb ik aan mijn kinders ook geleerd. Oké, soms dan kakel een beetje en dan gaat hulle nou weer hulle wei, maar hulle sal nog altijd daarvan praten. As die kind soek vir iets, dan sal my seun misschien zelf my dochter, was om in die bijtje, is alright, was om in die bijtje. So, dit was lekker om hier groot te worden. Het was baie lekker geweest. Ek is en ek spuit in dat my ma ons so vroeg hier weggevat het, maar dit was nou gevolg van, daar was die keuses, en sy kon nie die keuse gemaakt. Die keuse wat sy gemaakt het sy gedink gaan dit gaan een goeie keuse wees, maar dit was ook een goeie keuse gewees. Want daar wat ons geblei het ons ook een goeie lewe gehad. Baie lekker lewe, goeie lewe, en ons het op een plaas geblei met die naam van Spier. So baie mense, as hulle nou verspier sien, dan is dit nie meer een plaas, dit is nou een baie groter plek is dit, en daar gebeur baie goedes, en baie dinge, en jy kan jou gaan geniet daar. So dit is my geboorteplek. En, ek sal nie graag hier vandaan wil weggaan na een ander plek toe nie. Ek sal nogal, as ek langs die see een huisie kan kry, dan sal ek weggaan, want ek is baie lief vir see, baie lief vir swem. Ons het in damme geleer swem, riviere geleer swem. My neef het my in die middel van die riviere het hy my gelos. En toe sit hy op die klip, toe sê hy vir my, nou gaan ek jou los, dan swem jy hier vandaan tot by die rots. En hy het my gelos, en ek het afgegaan onder toe. Daaronder toe ek my oog opmaak, daaronder, toe sit net swart wat het sien. En ek het opgekom, en ek het geswem, en hy sê vir my, kom, want ek gaan jou los, jy gaan verdrink. So het ek geleer swem. Dit is hoe ons in Revisie nou een geleer swem het. So as die mense kom, as die jong mense kom, en hulle wil gaan swem, dan sê ons vir hulle, julle gaan nie alleen swem mee. Julle neem mense saam wat hier gebore is. Hulle gaan vir jou precies sê, waar jy moet swem en waar jy nie moet swem nie. Want hier is ons gaten. En as jy in die gat beland, dan is het nacht vir jou om daar uit te kom. As iemand wat in die plek gebore is, groot geworden het is so, en hy sal veel daar gaan uithou. Maar as jy dit alleen gaan doen, dan gaan jy dit nie maak. So toe my neef my daar los, Ernis, toe sê hy vir my, jy gaan uitkom. Ek is hier, wacht vir jou, kom uit. En daar van die dag af het ek geswem, dat ek nou nog op hierdie ouderdom kan ek swem. En tot binnen die see. Gaan nou nie te diep in nie, maar ek kan swem daar ook. So, waardevolle goedes het ons geleer. Baie waardevol. Respek, jy met mense, jy met respek vir mense het. Jy met mense groet en jy met hulle vir hulle as oom noem, anti noem, tannie noem. Jy weet, hy type goedes. En die tye wat ek groot geworden, het die mense moest daar gaan.